Goeiemôre, Dok Matt wat praat. So 'n jong man kom sluit by ons aan en hy kom sit in ons in dieselfde geselskap. Maar toe hy nader staan, is hy so netjies aangetrek. Hy het 'n jean aan en die mooiste hemp en die mooiste paar skoene. Maar die oomblik toe hy nou gaan sit, toe slaan daar 'n wit paar sokkies uit. Toe ek nou hierdie wit sokkies sien, toe sê ek, eers dit klop nou nie regtig lekker met hierdie klere wat hierdie jong man aan het nie. En dit vat my terug na die vroeëre jare en ons het altyd gesê dis die DuckTales wat die wit sokkies dra. En so rukkie later, paar dae later, het is min of meer dieselfde gebeurtenis. 'n Man wat kom sit wat 'n kerkpak aan het en toe hy sit, donker pak, wit sokkies wat uitslaan. Sê ek, Here, maar wat probeer U nou vir my sê? Hoekom is dit nou twee keer dat wit sokkies nou uitslaan? En ons weet wit sokkies en 'n donker broek gaan nou nie heeltemal so saam nie, maar iewers wil hy vir my iets sê. En die Here praat met my en sê vir my so duidelik dat ons bruilofskleed moet wit wees. Ons bruilofskleed moet skoon wees. Ons moet vlekloos voor die Here wees. Ons bruilofskleed mag geen rimpel op hê nie. Hy mag geen vlekke hê nie. En ek sê, Here, help my dat my bruilofskleed altyd skoon sal wees, dat daar geen letsels op my bruilofskleed sal wees nie. Ek wil u bemoedig, hou u bruilofskleed skoon, laat hom skitter, laat hom spierwit wees voor die koning van konings. Is nie lank nie, dan kom hy ons haal en dan gaan hy definitief die bruilofskleed aantrek. Herlewingsgroete.